Ait, chareit, chareit, aitje, aitje, chareit, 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 ait, ait, in the name of Jesus. Die bloed brand jou. Nou van die karabosse karabande was. Daar is krag in die naam van Jesus. Elke knie sal buig en elke tong sal bely in die naam van Jesus. Jy wat hierdie video kyk, wat by die vyand speel, ek wil vir jou vanaand sê, jy moet ophou speel met vuur. Die duiwel is 'n werklikheid. Hou op die vyand speel, hou op speel met drank. In die naam van Jesus.